Hierdie reeks van Suid-Afrika se nasionale parke bestaan uit twee gedeeltes. Die eerste deel met hierdie parke kan gesoek word onder die naam South Africa's National Parks Part 1. Die tweede deel dek hierdie parke. Tussen die rooi sandduine van die Kalahari is Suid-Afrika se nommer 1 roofdier en roofvoëlbestemming. Saam met die gedeelte van die park in Botswana is die Gilligadi oorgrenspark groter as Suid-Afrika se grootste nasionale park, die Kruger Nasionale Park. Meeste van die parkse diere en voëls is rondom die Noshop en die Alprivier loop as gevolg van die skaars plante groei elders in die park. Dit maak dit maklik vir besoekers om met selfryritte die wildlewe te sien. Die twee riviere is eintlik droë rivierlope. Dit vloei net vir kort periodes na uitsonderlike reën, wat waarskynlik minder as 1 keer 'n dekade gebeur. Mukala is die Tswana woord vir die kameeldoringboom. Hier in die middel van Suid-Afrika, tussen die Kalahari en die Karoo, is baie van die skadu-ryke bome. Die langwerpige pele is ook kos vir sekere diere. Een groot verskeidenheid diere kom hier voor. Alhoewel die park swart en wit renosters het, is daar nie olifante of gevaarlike roofdiere soos leeus, luiperds of hyenas in die park nie. Die Karoo landskap van Suid-Afrika is miljoene jare gelede gevorm en is een van die groot natuurwonders van die wêreld. Die Kamdebo Nasionale Park gee besoekers 'n insig in die unieke landskap en die ekosisteem van die Karoo en bied asemrowende natuurskoon en panoramiese uitsigte oor die valleie. Die gebied onder bewaring bied 'n veilige tuiste vir verskeie dier- en plantspesies. Daar is planne om die park met die naburige Mountain Zebra Park te verbind om verdere bewaring van die bergkwagga te verseker. Hierdie park het in 1937 tot stand gekom om die bedreigde bergkwagga te beskerm. Met minder as 10 van die diere aanvanklik het dit gegroei na meer as 1000.
en vele meer wat na ander reservate versprei is oor jare. Vandag is daar baie meer as net bergkwaggas in die park. Van die groot vyf en ander roofdiere kom nou hier voor. Daar is planne om die park met Kamdebo Nasionale Park te verbind om verdere bewaring van die bergkwagga te verseker. Die Addo Olifant Nasionale Park is in 1931 gestig om die 11 oorblywende olifante van die omgewing te beskerm. Verskeie verblyfopsies en aktiwiteite word aangebied om die park se verskeidenheid en diversiteit te geniet. Oor tyd het die park se grense uitgebrei. Vandag is dit die derde grootste nasionale park in Suid-Afrika met 'n ryk verskeidenheid in een park. Die aantal olifante het aansienlik toegeneem. Ander groot wildsoorte is oor tyd in die park vrygelaat. Die groot aantrekking bly die ongekende ervaring om na groot olifanttroppe vanuit jou eie voertuig te kyk. Miskryers het ook spesiale status in Addo en geniet voorkeurbehandeling bo motoriste. Die park kry sy naam van die helder goue skynsel wat die son op die tipiese Oos-Vrystaatse sandsteenkranse veroorsaak. Die suidelike deel van die park is in die Melutiberge, wat die grens met Lesotho vorm. Die geografie van die park is ideaal vir beide grasland en bergagtige plant- en dierspesies. Die wye verskeidenheid plant, dier en voorlewe en die ligging naby verskeie van Suid-Afrika se groot stede maak Golden Gate baie gewild onder die natuurliefhebbers. Een aantal begeleide en ander staproetes is van die aktiwiteite beskikbaar. Marekele is 'n Tswana woord wat plek van heiligdom beteken. Dit verwys na die tuiste van die groot verskeidenheid natuurlewe in die nasionale park. Die park val in die Waterberge, die oorgangsone tussen die droë weste en die meer vogtige oostelike streke van Suid-Afrika. Binne in die park is verskillende boomryke sowel as savannatipe habitat. 'N Groot variasie in hoogte bo seevlak kom in die park voor. Marekele is een van Suid-Afrika se nasionale parke wat die gesogte Groot 5 huisves. Die voorlewe is net so indrukwekkend met die grootste broeikolonie van bedreigde kraansaasvoëls in die wêreld. Mapungubwe is ook 'n wêrelderfenisgebied. Die kultuurgeskiedenis van die streek dateer uit die 9de eeu. In daardie tyd was Mapungubwe een van die magtigste en grootste koninkryke in die subkontinent van Afrika. Mapungubwe lê op die noordelike grens van Suid-Afrika.
teen die Limpopo rivier, met Botswana en Zimbabwe aan die oorkant. Die samenvloeiing van die Sashay en Limpopo rivier is die precieze grens tussen die drie lande. Voorlewe is uitsonderlik met meer as 400 species wat in hierdie rotsachtige oorgangszone tussen die westelike en oostelike streke van Suid-Afrika voorkom. Diere migreer vrylik tussen Suid-Afrika, Botswana en Zimbabwe. Suid-Afrika se grootste nasionale park is ook die land se gewildste toeristebestemming. Die Kruger Nasionale Park is ongeveer 360 km lank van noord tot suid met 'n gemiddelde breedte van 65 km. Dit beslaan 'n oppervlakte so groot soos Israel of Wallis. Selfvry grond en teerpaaie oor die 2 miljoen hektar maak dit moontlik vir besoekers om die ongeëwenaarde verskeidenheid van natuurlewe te ervaar. 336 boomsoorte, 49 vis, 34 amfibiese en 114 reptielspesies, 507 voël en 147 soogdierspesies wat die groot 5 insluit. Hierdie video was die tweede van twee dele oor die nasionale parke van Suid-Afrika. Die eerste deel met hierdie parke kan gesoek word onder die naam South Africa's National Parks Part 1.